Frank van Heerden, welkom hier by ons Dorrit. Jy is ons tweede gas, ons is bevoorreg om jou hier te hê. Jy het nie ver van Hartswater in plaas. Vertel ons bietjie, waar die lewe vir jou begin as entrepreneur. Ek weet as ons na jou sosiale media kyk, Instagram, dan sien ons meer die modellewe wat gevolg het na jou meneer Suid-Afrika tweede, jy was die naaswenner gewees in 2023. Toe die modellewe bietjie vlam, maar jy is eintlik 'n baie suksesvolle besigheidsman. So vertel bietjie vir ons, waar het dit? Hoi Danny, dankie, is lekker om hier by julle te. Dis ook lekker dat ek iets so ver om te gery het vanoggend, so dis fantasties. Kijk, ek dink as jy van die sosiale media, ek dink almal altyd dit het begin met 'n verhoog en begin met 'n bietjie van 'n agtergrond van waar jy voorheen was en bietjie van 'n white of 'n privilege spoon wat jy in jou mond gehad het, maar ek dink ek is een van daai verhale. Actually, het eerlikheid ek kan sê dat dit begin met op 'n plaas lewe. Ek het begin as 'n plaaskind, my ouers boer nog steeds, en toe ek die besigheid begin so 'n paar jaar terug, dink 2018, 2019. Dit het gelei van 'n sukkelaar bestaan eintlik maar waar jy voete probeer vestig, 'n one-man show, tot waar ek actually in die posisie was om mense te kon aanstel en hulle daar volgens te kon leer, en maar ook self te leer. Ek het geen ervaring gehad in koöperatiewe of finansiële besighede. Gaan maar oor self leer, self maak, self foute maak en dan jy foute uitleer. Ek nou gekyk het jy gepraat oor op skooljare wat jy varke verkoop het. Waar het jy gesien hoe werk entrepreneurskap en waar die liggies vir jou begin aangaan dat jy eintlik kan geld maak uit? So beide my ouers, omdat hulle maar my pa se boer en my ma het ook so 'n bietjie van 'n agtergrond in dit, en sy het altyd verskillende goed gedoen. My pa het altyd in plaas van net op boer het hy ook ander goeders by. Toe het my oupa vir my eerste landscape en dit het begin deur ek het die varke nou maar ingevat om geslag te word of word daar op die plaas geslag, en ek koop mense nou maar varkie vir R500 en so het ek begin geld opbou en in die kluis gesit en my banksakkie en my notas gemaak om my geld nie weggeraak. En so het ek my eerste motorfiets kon koop in matriek met daai varkboergeld. So toe kom ek agter dat irrelevant van wat se produk jy verkoop, enige entrepreneur moet net kan verkoop. So of jy 'n produk verkoop of 'n diens verkoop, solank jy net kan verkoop en jy weet waar jou mark is. En ek bedoel die mark was daar's nie regtig varkboere nie. So varke was baie in aanvraag onder die boere. Hierdie mini rashers of al daai tipe goed, en ons het dit maar gemaak en verskaaf. Sê dat my jou maat gepraat dat jy ook op skool 'n tesourier was, maar tog het jy op universiteit besluit om regte te gaan. Ek sê nou gedink het by entrepreneurskap sou die finansiële kant eintlik meer aansluiting gevind het by jou besigheidsvernuf. Hoekom regte op universiteit? So ek het al van jongs af eintlik gesê ek wil 'n prokureur wees. As jy prokureur is, kan jy eintlik maar baie probleme uit. Finansiële agtergrond ook. So ek is besig tydelik met studies in technical financial accounting ook, maar dit gaan bietjie stadig en daar's 'n paar ander goed ook. Maar finansiële aspek en 'n regsaspek is wêreld van mekaar af. Maar ek het altyd geglo ek moet alles kan. Ja. En toe kom ek op 'n punt waar ek besef ek hoef nie alles te kan doen nie. Ek kon net mense kry wat alles kan doen, en dan kan ek alles wat ek in die visie het aanpak solank ek die regte mense by my sy het. So ek dink daai het vir my al 'n bietjie op 'n backburner begin kom die dag toe ek besef ek hoef nie 'n prokureur, 'n boekhouer, 'n makelaar, 'n finansiële adviseur, enigiets. Solank ek net die mense het wat sterk is in hulle velde en ons werk saam, kan ons eintlik maar enigiets doen. Fantasties. Sê gou by Frik, na universiteit, wat is die eerste besigheid? So na universiteit het ek en een van my vriende Retro Construction begin. Ons het geel masjiene in en uitverhuur in Potch. Ons is wel op ons eerste werk gearresteer. Onwettige mynbou, maar ons het nie geweet dat die ou gaan op 'n onwettige natuurreservaat gaan diamante delf nie, maar ons kon dit uitsorteer. Toe het ek Wakaberry in Potchefstroom Okay, wat was Wakaberry? Dit is 'n frozen yogurt plek we built. En toe het ek Doves gekoop, Potchefstroom. Okay. En dit het ek toe verkoop, en ja, so het ek daardeur nou my elke keer 'n bietjie 'n ander skill geleer. Eintlik is soveel verskillende wye velde. Ek bedoel daar's 'n yskas, dis verskeie velde van mekaar af, maar eintlik maar by eenvoudig bly besigheid en kontantvloeibeheer. Kontantvloeibeheer in enige besigheid voel ek is een van die sterkste goed wat jy moet jou hand kan. En beide het my dit geleer. Jy het gepraat van jy so deur die jare het jy begin mense aanstel. So in die beginjare, ek vat nou my eie besigheid. Wanneer het jy besef oor ek is eintlik besig om geleenthede te mis, ou binne in jou besigheid moet betrek? Wanneer het die goed vir jou te groot geraak waar jy begin sien het oor ek is besig om? Ek dink so 20, soos ons omtrent 'n jaar in, toe begin ek besef ons het 'n probleem. Ons groei word daar. So maat emmer kry 'n dekseltjie op,
omdat ons nie kan uitbou nie, want ek kan onmoontlik dit by ons uitkom en nou begin goed verkeerd gaan, goed val op die grond. Dis die oomblik waar jy, en dis eintlik in enige besigheid, en ek dink baie entrepreneurs sluit dit uit, want dit is die oomblik waar jy as 'n direkteur of aandeelhouer of entrepreneur 'n pay cut moet, want ditwendig jy besigheid kan nie noodwendig finansiëel bekostig nog nie, maar al dit kan bekostig om dit te doen is wanneer jy self kan jou eie uitgawes. So dan gaan jy weer van jy lewe na 'n lekker lewe as entrepreneur, dan moet jy nou cut, dan moet jy nou 'n bietjie meer basic. So ek dink daai het in 2020 vir my gekom dat ek besef ek kan nou 'n bietjie minder vat nie dat daar baie was nie, bietjie minder vat en net vir iemand anders geleentheid gee om my besluit om 'n bietjie te horison dat ek kan sien dat ek nie regtig raak sien al. In jy 20's het jou besigheidsgrond gevat, jy het begin. Jy's vandag amper 30. Ek is 3 maande van 30 af. Wat sal jy 30-jarige Ek's baie haastig vinnig. Baie haastig en ek wil dit ding nou klaar. Ek dink die 30-jarige vrek sal vir die 20-jarige vrek sê, dit gaan nie oor spoed nie. Met spoed bou jy nie regtig 'n fondasie nie. So dit gaan meer oor konsekwentheid en sekerheid en sterk fondasies bou. So dit hoef nie so vinnig te dit moet net so flip en ry. En so ek sal vir die 20-jarige vrek sê 'n bietjie en bou eerder 'n fondasie as wat jy jou revenue probeer bou. Ja, en ek dink ek vat dit in my eie besigheidslewe. Mense kry dit op in die afjaar, nee. Dit is nie elke jaar wat dit goed gaan nie, maar dit gaan oor daai Simon Sinek se boek Playing the Infinite Game. Dit is baie belangrik om te sê dit gaan oor volhoubaar. Dit is nie ja, ons het suksesse in ons korttermyn, maar ek en jy het vooraf ook gepraat dat dinge bitter vinnig kan skeefloop in 'n ou se besigheid. So dit is belangrik om daai langtermynvisie te hê, om daai langtermynvisie vir die mense wat vir jou werk oor te dra. Hoe kry jy dit suksesvol reg? Want ek dink enige besigheid se sukses is eintlik maar net so goed soos die mense wat vir jou werk wat ook inkoop by jou droom. So hoe kry jy daai gekommunikeer aan die mense wat vir jou werk? Dis 'n baie goeie vraag. So ek dink een van die as iemand my altyd vra besigheid wat se besighede bou, dan is my antwoord altyd ek bou nie besighede nie, ek bou sisteme wat my gaan oorleef. So die oomblik wat ek 'n besigheid bou wat my die middelpunt van dit maak, beteken dat my besigheid is nie verkoopbaar nie. Ek probeer sterk sisteme bou en sterk volhoubaarheid bou dat dit in enige program kan vorentoe gaan. Dis hoekom ons ook so diversifiseer in verskillende gronde of velde. So vir my personeel probeer ek altyd leer, jy's nie die ding gaan nie oor my nie. Jy werk nie vir my nie. Ons werk almal vir hierdie stelsel. Ja. En die stelsel kan net regtig funksioneer en optimaliseer as ons almal saam in die stelsel werk en groei en glo. So vir hulle probeer ek altyd net sê dra by wat jy voel jou obviously ons gaan nou nie op werkkontrakte nie, want jou werk is jou werk. Dra by wat jy voel jou bydrae is en dan dat die volgende persoon ook waar jy nie kan verder nie en so bou jy die ketting tot bo met verskillende persone se vaardighede, visie en kennis. Ja. En so bereik jy volhoubaarheid in jou besigheid. Ja, maar ek dink as ek baie met entrepreneurs ek kan self nie ja sê op die vraag wat ek nou gaan vra nie. En die vraag is uit kan jy nou jou besigheid los en met 3 maande se vakansie gaan en alles sal fyn wees as jy terugkom? Kan ek? 100% ja. Daar sê meneer nie. Ek kan seker, want die mense is baie meer as ek koop om dit te kan doen, maar ek voel omdat ek nie die oues waar dit nie, vir ek die ou wat eintlik wanneer die stelsel en my spasie in daai ketting gaan 'n leemte laat, want dit is waar ek inpas. En ons gaan dan by daai spasie kan ek dit doen as ek moet, kan ek dit doen ja. Sal ek dit doen? Daar's nie 'n manier. Het jy planne? Ek dink ek vat dit self. Ek word volgende ek so 10 jaar op jou. Maar 'n mens begin dink hoe lyk die lewe in die volgende seisoene. Jy weet, die feit dat jy nou gesê het nee, jy kan nie, maak ook nog eintlik ook jy is eintlik ook nog uit 'n werknemer in jou eie besigheid. Is dit iets waarna jy kan werk om eendag jou besigheid? Wat moet jy doen vandag om te verseker dat jou besigheid se sisteme verbeter sodat jy jouself daaruit kan vat? Kyk, ek glo enige entrepreneur as jy nou CEO raak in jou besigheid of die hoofuitvoerende beampte wat eintlik maar net die ou is 'n baie fancy woord vir die ou wat die shots vat. Ja. Dis eintlik al wat dit is. Enige besigheid moet verkoopbaar wees, hy moenie gelink wees aan jou as dis punt 1 wat ek net ook gesê het. So vir my om te doen enige CEO het ook 'n raklewe. Ja. Dit het 'n max raklewe van 12 jaar in enige industrie. So ek dink as ek nou ballpark het van en ek dink ek gaan 'n bietjie oor my raklewe gaan, sê ek het nog 5 jaar oor in die maatskappy. Okay. En daai 5 jaar wil ek dit aanhou bly by. Ek gaan nog steeds op die Exco sal ek sit, maar ek wil 'n ander CEO kry wat weer 'n nuwe visie en 'n plan het. So ek sal sê vir daai vraag 5 jaar en jy moet heeltyd mense begin bykry wat dit goed kan verander. Want onthou ons is elke dag in die omgewing. As jy elke dag in hierdie
studio gaan sit, gaan jou mentaliteit die studio wees wat die studio nodig het. So jy kort mense wat van buite af kan inkom wat vir jou kan sê, hoor jy dink nou dalk dis die beste plan, maar ons kort eintlik hierdie by en 'n goeie antwoord en ek dink ook is 'n deel van die vraag geval, is ons het 'n baie sterk CFO aangestel. En toe hy kom te sê vir my, sy ervaring is in hierdie lyn. En hy voel as ons hierdie lyn by hierdie lyn plaas, kan ons hierdie lyn bereik. En ek het nooit so daaraan gedink en ek beloof myself elke jaar, ek gaan nie 'n nuwe uitbreiding of 'n nuwe ding aanvat nie want ons het genoeg. En dan kom hierdie goed by dat jy soos maar dis nie 'n nuwe ding nie, dis net 'n ding wat ons moet byvoeg om hierdie stelsel van ons 'n bietjie beter te laat werk en dan so bly jy heeltyd bou. So ek dink ons moet altyd die visie hou om te bou, te groei, te verbeter en die kliënt se ervaring by jou altyd op jou eerste belang te plaas. Het jy al iemand binne in jou besigheidsstruktuur geïdentifiseer wat meer die leiersels kan oorvat? En moenie vir my sê is jou CFO nie, want ek kan vir jou sê moenie jou CFO jou CEO maak nie. Ons breedte verskil tussen die twee posisies. Is daar iemand wat jy dink by Frikkie Leiersels gaan oorvat oor 5 jaar? Nee, nog nie. Okay. Almal het al hulle vaardighede en dit is nie om enigiemand nou wat daar binne is te laat voel hulle is nie vaardig genoeg nie. Ek dink dit moet wel 'n persoon wees wat 'n heeltemal ander industrie uitkom as ons. Okay, ja. 'n Persoon is wat ervaring het, dit moet 'n verkieslike ouer persoon wees. Nie hoor ek voel die jong persone kan dit nie doen nie. 'n Ouer persoon wat ek soek wat weer die span kan leer, die span is taamlik, daar is jong en daar is ou mense. Maar 'n ouer persoon wat hulle kan voel is 'n persoon wat inkom met nog meer ervaring as ons en want daai persoon het ook maar net 'n sekere raklewe. En nee, nou laat ek hulle soos vrugte klink, maar 'n sekere raklewe in terme van wat jy kan bydra tot 'n instansie voordat daai die nuwe persoon moet oorvat. So 'n ouer persoon, heeltemal 'n ander industrie en iemand wat dieselfde waardes as ek het, ja. Ek dink dit is baie belangrik. Dis waardes en laat ouens identifiseer en daai droom kan anders te gaan die besigheid eintlik net agteruit gaan. So ek dink daai is 'n baie belangrike aanstelling. Nou in die begin toe jy jou eie aanstellings moet, watse karaktereienskap het jy as jy nou moet vat tussen goeie aanstellings wat Frik gemaak het en die minder goeie aanstellings, moes daar tog ergens iets gewees het wat uitgestaan het met die ouens wat jy die regte aanstellings mee gemaak het. Wat is die karaktereienskappe wat jy dink 'n goeie of 'n werker? Dit is die ou wat heel moontlik die minste kwalifikasie het, maar die meeste ervaring. En dis ook die ou wat nie terugstaan vir verantwoordelikheid en ek glo die oomblik dat jy vir iemand verantwoordelikheid gee, toets jy ook sy karakter. So daar raak eider wind gehad of hulle val heeltemal. Na daai ene is die ou wat ook die ou is wat glad nog nooit die ek kry my jammer mentaliteit gehad het nie. So dis die ou wat net aangaan, dis die ou wat net get go en dit is ook die ou wat ek voel honger is vir sukses, wat bietjie moeiliker gehad het en wat harder sal werk om sy identiteit in homself te verbeter. Nie oor 'n ego nie, sy identiteit homself wat hy kan voel, hy kan dit ook bereik. So as die ou wat 'n bietjie meer gesuffer het, ou wat bietjie meer grondpad en die ou wat hy het die beste afgestort. Ons sal hom leer langs die pad. Maar ja, dis die ou wat die hardste vir jou gaan dra in daai posisie. Ja, ek stem 100% saam met jou. Ek dink ervaring klop, kwalifikasies altyd en 'n ou soek daai ou wat net regtig bereid is om te leer. Nie wil slim klink nie, hy moet net bereid wees om die hard yards in te sit en ek sien dit maar in my eie besigheid, dis gewoonlik die ouens wat ook maar vooruit gaan. Die minder goeie aanstellings, wat het jy al 'n bloukie geloof? Ek weet jy het my vertel. Ek het al 'n bloukie geloof. Nou, ek dink dit kan ook seker 'n vraag wees, maar ek gaan hom ook net maar sommer antwoord. Ek dink jy van my minder goeie eienskappe. As ek omgee, raak ek baie meer vinnig, vat ek verantwoordelikheid daaroor en ek voel baie slegter die oomblik wat dit nie uitwerk. So dit moet alles nie my skuld nie. Vat ek altyd verantwoordelikheid. En dit is 'n baie groot nadeel van my. En een van my minder swak of minder goeie aanstellings was waar ek emosioneel gevoel het of emosioneel gereageer het in plaas van met my besigheidskant. En dan sit jy met die aanstelling in jou plek en jy kan nie regtig die aanstelling al verwyder nie, want dit het 'n meer persoonlike koneksie as 'n werksetiek. So ek dink dit is een van my swakker aanstellings was definitief die feit waar ek gedink het aan shame in plaas van kan jy die werk doen. Ek dink as ons praat oor arbeid en daai tipe foutiewe aanstellings, as 'n mens net gaan kyk na die arbeidswetgewing, ek dink dit is vir ons ontsettend moeilik om ontslae te raak van daai minder goeie kandidaat. Jy weet, as 'n ou nou eers langer as 3 maande in jou besigheid is, dan maak dit die prosesse moeilik. Is performance evaluations en is waarskuwings wat moet gebeur en prosesse wat gevolg moet word. Dink jy daar moet gekyk word om klein besigheidseienaars bietjie meer die vermoë te gee om ontslae te raak van die ouens wat nie hulle kan bring binne in 'n besigheid nie? Dink jy dit sal waardevol wees?
Ek dink die groot probleem is die kleiner besigheidseienaar kan nie van die persoon ontslae raak nie want hy voel verantwoordelik vir die persoon. En ek dink dis wanneer jy moet terug gaan sit en jy moet 100%, so ek sê net half linkerbrein, nie regterbrein nie. So dis wanneer jy in jou linkerbrein moet gaan en vir jouself sê, hierdie ou dra nie by tot my goeders nie. Ek het nog steeds 'n gesin waarna ek moet onderhou. Die besigheid moet nog steeds vorentoe gaan en die ou bring jy sy kant en dan moet jy prosesse. Jy moet nie direk betrokke wees in die proses wat volg nie. So kry eksterne maatskappye om jou arbeid vir jou rapporteer deur en hulle moet maar hulle pad loop. As die persoon maar moet gaan, dan moet hy maar gaan. Dis nie jy nie. So dis nie 'n persoonlike vendetta. Dis ongelukkig dat hy pas in die stelsel of die strukture. Ja, ek dink enige aanstelling moet bydra tot jou besigheid en wanneer ou op daai punt kom waar jy kan sien luister. Hier is dit nie moeite werd nie, die som maak glad nie sin nie, dan is dit maar die regte calls om te maak. En so jy sê ek het nooit regtig daaraan gedink nie, maar om eksterne partye betrokke by die goeters is heel waarskynlik 'n makliker manier om te gaan want so kan ou eintlik die emosionele koneksie wat jy baie keer bring na daai besluite toe wat jy moet neem kan ou eintlik al uit die weg uitry. Frikkie, een ding wat my beïndruk op jou jong ouderdom is jou wêreldwye kennis. Ek meen jy het internasionale besighede, ons het gepraat oor besighede wat jy in Dubai het en jy's in ander Afrika lande. Nou dag gesien jy was in Richards Bay as ek reg is op die alwe besig met steenkool. Waar het jou geïnteresseerdheid internasionale markte gekom en hoe het jy jouself geleer en hoe het jy daai koneksies gebou in die buiteland? So ek het altyd, so ek raak vinnig verveeld. So dan voel ek okay, ons nou hierdie het ons nou in so wat. En toe voel ek ons moet half om ons ek's baie erg op jy moet jou visie verbreed. Omdat ons van 'n plattelandse plek kom en plekke bly, die wêreld tik net op ander maniere op ander plekke. En as jy daai kant kan vat, jy kan hierdie kant toe bring, dan kan jy half samewerking toon met 'n groter prentjie. En dit het my baie geïnteresseer en tot op 'n punt kom waar ons kan internasionaal gaan. En ek gehardloop vir die geleentheid wat 'n jonger vrou wat CSC skools gaan. En ek het elke keer wat ek daar is, woon ek 'n besigheidskongres keer en so ontmoet ek nuwe mense, praat oor nuwe geleenthede wat in die mark bestaan. Of dit dan my huidige omgewing is, toekomstige omgewing of is dit iets wat kan byvoeg tot beide van die twee. En dis waar die kontakte nou gekom het in terme van ons Afrika bedrywighede en ons Dubai bedrywighede. So ek glo altyd jy sê as iemand jou iets vra, weet jy dit sê jy altyd ja. Jy sê altyd ja, jy kan na die tyd uitfigure. En ek het presies gesê ja, ek kan dit doen en ek het op 'n vliegtuig gesit terug Suid-Afrika toe en ek is soos o my hel, hoe gaan ek hierdie doen? En toe sê ek het gelukkig in die jare en ek glo ook jou net worth is jou network, so dit gaan glad nie oor wie jy is nie. Ons almal is so smart wat ons dink, dit is maar oor wie jy ken. En ek het 'n paar oproepe gemaak en gesê ek sit met 'n probleem, soos gewoonlik, want ek het ja gesê vir iets wat ek nou nie regtig weet hoe dit werk en hulle sê moenie worry nie, ons het hierdie gedoen en ja, so het dit begin lei en die een ding het gelei na die ander ding. Dis moet ek eintlik sê ons internasionale netwerk is so groot al dat ons een van die groter rolspelers is in die industrie wat ons internasionaal doen in 'n tydperk van 8 maande. En met ons half die industrie oor, ons is een van 8 gewone kongres by, jy's tussen klomp vreemde mense. Obviously, om 'n koneksie te maak moet jy jouself gaan voorstel. Ja. En wat is daai frikse elevator pitch wat jy gebruik? So oor see, hulle kan nie frik sê. So ek's maar Frederik want dis my doopnaam. Okay. So Mr. Frederik maar, soos ek was met my alter ego. Nee, ek regtig 'n social butterfly persoon. Nee, en ek regtig 'n prentjie is wat dit lyk nie. En gestel jouself voor jy raak 'n gesprek. So ek het baie gelukkig ek het iemand in Dubai wat ek mee van die begin af en daai persoon en hy is baie connected ook in die tipe van omgewings. So dan stel hy my Okay. En dan word die gesprek daai uitgelei. So my probleem is altyd in die gesprek nie myself voor te stel, maar om my Engels aan te hou. So my Engels raak op. Ja. So nou moet ek vinnig in 5 minute uitvind wat ek wil uitvind voordat my Engels opraak en dan ek ruil jy kontak ons sonder rede uit en daai persoon kan vinnig sien jy het met hierdie ou gewerk en jy ken hierdie ou, so dan sit hulle prentjies om jy's nou jy's in Suid-Afrika. Ja. In hulle wêreld is ek Suid-Afrika wat nou die goedjies na hulle toe kan die geleenthede. Daar maak dit lekker wanneer hulle jou as jy moet voorstel dat hulle jou half hulle aan jou voorstel. Ja, so in die begin was dit moeilik want ek is glad nie die tipe wat uitgaan en koekies bak en broodjies en goedjies en nou daar staan en brom nie. Maar nou is dit op 'n punt waar ons dit Ek dink een van die vrae wat ek in jou pa oor gepraat het was jy kom uit 'n boerdery familie uit en ek dink jou pa is ook 'n generasie opvolgende boer en ek dink gewoonlik word daar verwag van die seuns om dan nou maar die boerdery te kom oorneem.
En jou pa se woorde was aan my, hy wou nooit jou verke. En dit was vir my so mooi, want hy wou vir jou hierdie vryheid gegee het om jou eie ding te gaan doen. En ek dink hy het vir my gesê, van skool af het jy hierdie, jy wou net jou eie dinge gedoen het. Nie uit rebellie uit nie, maar jy wou net seker gemaak het dat jy jou eie uniekheid na die partytjie. En dit was vir my so mooi geweest, dat jou pa nie van jou verwag het, om terug te kom plaas toe nie. Het jy nog 'n liefde vir boerdery? Sien jy dat jy eendag sal terugkom en dalk sal boer? Ek het definitief nog 'n liefde vir boerdery. Ek glo net die manier wat ons boerdery nou sal aanvat en teenoor die tyd toe hulle nou as opvolgboere in 'n generasie moes oorvat, is wêrelde apart. Ja. Boerdery is glad nie meer die ons sit op die stoepie oggend 7 uur, drink 'n koffie en kyk uit oor die vallei of kyk uit oor die bees. Boerdery is 'n besigheid. Ja. So boerdery word hanteer soos 'n enige besigheid daar buite. Jy het inkomste, jy het uitgawes, jy het verantwoordelikhede en jy het sekere goed wat gedoen moet word. Ja. So jy het nog steeds 'n dagboek, jy het nog steeds 'n skedule en die luksheid van 'n beplaas, net omdat jy in die middel van 'n jaar risiko is, want die boerdery is eintlik maar 'n dobbel. Ek bedoel, Ja. dit is met natuur oorgelewer. Ja. En as jy jou risiko glo ek, as jy die produk het en iets gaan, dan kan jy hom nog steeds verkoop. So ja, ek sal definitief boer. Ja, ek sê altyd vir die boere hier rond, en hulle kom nou weer uit 'n moeilike seisoen. My skoonfamilie is ook boere. Ek sê net altyd, ek het nie waag. Ek dink daar's te veel risiko's wat 'n ou nie kan bestuur nie, soos die natuur. Ek gaan daai altyd by wegbly. Maar ek meen, as 'n ou groot geword in daai struktuur en die boersom kan nog klop, ek dink net in Suid-Afrika dink ek ons waardeer nie ons boere genoeg nie. Ek dink ek en jou pa het ook gepraat oor destyds was daar beheerrade wat pryse, jy weet, bestuur het. As dieselpryse opgegaan het jou kommoditeitspryse of jou beespryse, vleispryse het in daai selfde verhoudings toegeneem. En wat 'n ou nou maar deesdae sien is die boere se, omdat dit nou 'n vrye markstelsel is so onder druk, jy weet, so ouens se marg is net klein. En die boere word eintlik so gesqueeze. Ek dink in Suid-Afrika moet ons regtig 'n groter waardering hê vir die boer, jy weet, want dit is nie so rooskleurige ding nie, maar tog as dit moeilik gaan, en ouens kyk, dan is dit altyd die boere wat eintlik maar geteken word. En hulle moet maar net altyd tevrede wees met die pryse wat hulle kry. Maar soos ja, ek sien myself nooit as 'n boer nie, maar ongelukkig in ons rekenmeesterspraktyk. Ek was met 80% van ons kliënte wat in die landbou, maar ek haal my hoed af vir die ouens. Ek dink is ook een ding wat altyd net vir my uitstaan van 'n boer is, as hulle down and out is, dan sal hulle sê, maar check my volgende jaar. Dit is iets wat 'n ou kan leer. Hulle is altyd optimisties, hulle is nooit negatief. Ek dink een van die voordele is in terme van boerdery sou, as jy bietjie meer ervaring het, nie in boerdery nie, ek praat nou nie van boerdery ervaring, as jy ervaring het in die markte buite boerdery en die markte buite die land, kan jy baie geleenthede identifiseer. Kom ons vat nou spesifiek op boerdery. So ek kan, in plaas daarvan dat ek net opsie A wat hulle nou almal, ek ander opsies wat ek kan doen met my produk op die einde van die dag. Want ek bedoel, ek het netwerke in Dubai, ek het netwerke in Afrika, so ek kan my produk skuif eintlik enige plek waartoe ek wil. So ek is nie, as jy boer, jy kan nie bees en grond op skuld saamkoop nie. Een van die twee moet nie op skuld wees. En as jy boer, moet jy jou uitgawes laag is, sodat jy kan terughou wanneer die mark af is. Ek bedoel, ons het nou back and close hier wat hulle al die boere deur, as ek dink die pryse begin stabiliseer. Ek wil 'n opsie kan open waar ek kan sê, punt 1, ek gaan nie my produk aan jou weggee nie, want ek het nie nodig om aan jou weg te gee. Dit wat ek boer en dit wat ek doen moet waardeer word vir die, soos in enige ander besigheid. My produk is my trots. En as ek 'n produk aan jou wil verkoop nie, gaan jy nou maar kan op jou kop staan en sorry maar jy jou agterend fluit. Ek gaan hom aan jou verkoop nie. As ek 'n beter offer vir my produk kan kry, gaan ek hom so in te skuif. En ek dink dit is die goeie ding van ons netwerk in die buiteland is, ek het soveel opsies om wat mens kan volg, sou jy sien die pryse is nie reg. So, ja, ek dink boerdery is baie belangrik om voor te bou. En die boere voel ek ook moet hulle self bietjie meer leer oor die besigheidswêreld en wat hulle met hulle produkke en dit wat hulle elke dag met trots kweek en doen. Moet hulle weet, as ek nie my prys hier kry nie, moet ek onderhandel met my produk. So ek as besigheidspersoon, wat boere is ook 'n besigheidspersoon, moet kan gaan en sê, hoorie, ek is nie tevrede met wat ek gebied word vir my produk nie, en gaan soek buite vir dit wat sy produk vir hom voel, is die waarde daarvan. So ja, ek dink dis baie belangrik vir boere ook om bietjie net buite te kyk. Frik, ons almal het in ons lewe mentors, wie ons bel, daai moeilike besluite. Wie is jou mentor in jou lewe? Daar's 'n paar mentors wat
Omdat ons so in verskillende velde is. So ek dink dit gaan oor spesifieke velde, spesifieke mentors. Ja. En die persoon wat jy bel, ek glo jy moet 'n baie goeie verhouding met jou prokureur in jou boeke hou. So ek dink as dit op 'n finansiële kant kom, bel jy met jou ouditeur, jy vra jou finansiële bestuurder. En dan as dit oor die algemeen net moeilik gaan, wel gelukkig soos jy sê, dit bel jy nog jou ma en vra vir haar met die lewensvraag. Maar in besigheid het jy 'n paar mense wat jy voel altyd, jy moet nooit voel jy het gearriveer nie, want niemand het gearriveer nie. So jy moet altyd humble kan bly en sê, hoorie, ek wil na hierdie ou bel. Al is hy in 'n laer posisie as ek, hy gaan dalk vir my net 'n bietjie advies kan gee. So dit my mentor verskil baie. Maar dit is altyd 'n persoon wat ek voel gou vir my kan help in die posisie waarin ek nou is. Ja, ek dink dit is 'n goeie antwoord. Ek sê ook altyd vir my personeel, ons wat nou in daai posisie is, kliënte se rekenmeesters, ek dink daai vertrouensverhouding wat ou het, is eintlik so waardevol. Ek dink is een van die goed wat ook die moeilikste verander word, is 'n ou verander nie sommer jou prokureur nie, jy verander nie sommer jou huisdokter nie, jy verander ook nie sommer van rekenmeester nie. So as 'n ou jou werk doen, jou long-term value wat jy uit jou kliënte uit kry is never ending. So jy moet net aanhou doen wat jy moet doen, want dit is uit en uit, hulle maak soveel staat op 'n ou, so ek kan myself indink dat daar finansiële bestuurder in jou setup vir jou, jy weet, waardevol is. Kyk, dis ook jy wat my aanbehou, hè. Ja. As jy nou voel die dinge hierdie goed is nou in 'n groen, dan sê ek vir jou vinnig, moet nou nie dom wees. Kom ons hou gou die toon mooi vas in 'n mooi retrospek nou. Dis jy wat vir jou kan vinnig, jy voel gemaklik. Hier's nog A, B en C. Dan hou jy so 'n bietjie aanbod. So ek dink enige persoon het regtig so 'n persoon nodig waar jy finansiëel, emosioneel het jy mense in besigheid kan jy mense vra van wanneer by finansies kom en ek voel dis die groot downfall van almal. Vandag se jy moet iemand hê wat jy kan 'n finansiële vraag raad point blank as dit jou vriend, 'n boekhouer is, wie ook al, point blank vir jou kan sê dis 'n kakbesluit. Sorry vir die woord. Dis jy kan sê hier is 'n verkeerde besluit. En jy moet daai persoon kan genoeg vertrou om te sê, weet jy, ek het jou gevra. Dis wanneer iemand jou vra, moet ek hierdie skoene aantrek. As ek vir jou sê hierdie, hoekom gaan trek ek soos die ander? Hoekom het jy my dan gevra? Hoekom mors jy my tyd? So jy moet die persoon wat jy vra, moet jy soveel vertroue kan in en vir jou die regte advies. Dis net maar waar broederskap half inkom en jy moet daarmee kan lewe. Het jy 'n groot vriendekring of sal jy sê jy het klein vriendekring wat regtig? Ek het 'n groot vriendekring, maar ek het 'n klein loyale vriendekring. My ride or dies is nie so groot nie. So ek praat nooit oor besigheid met my vriende. Ek bespreek nooit my persoonlike lewe met my vriende nie en ons praat altyd net oor wat oor vriende praat. So my vriende is daai klein groepie is van my ride or dies en as iets moet regtig gebeur en ek het regtig nou 'n ding wat ek se oor sit, dan sal ek hulle bel. So dis daai klein eienskappe, maar daai klein goedjies van ek kom al die lughawe as jy land. Of ek vat jou weg, of doen dit, of slaap hier, of verstaan jy, net daai klein goedjies. Invest jy ook baie in jou vriende se lewens, maak jy gereeld tyd vir? Ek maak gereeld, dis meeste my vriendekring is in Pretoria. Nou, goeie vriende in die Kaap ook gemaak, maar my groot vriendekring is van Pretoria, so as ek in Pretoria is, maak ek maar 'n punt daarvan om by hulle almal uit te kom. Ek kry nou nie by almal geslaap, so ek verkies uiteindelik om in 'n hotel te slaap. Dit klink nie oor ek nie van my vriende net almal het jou lewe, het jou kinders, so almal se lewe moet aangaan. Ek gaan nie iemand verontrief om daar te gaan bly en dit is nie wat ek as. Maar ek probeer ten minste dan sê, okay, so nou is ek op in 'n hotel, so ek kan werk as ek moet werk, ek hoef nie sleg te voel oor iemand. En as ek met jou wil planne maak, maak ek planne met jou, dan maak ek planne met jou, en so kan ek my lewe al. Maar as jy by een persoon fisies bly, voel jy nou al verantwoordelik, jy moet nou net aan hulle aandag gee. So ek verkies dit maar om alleen te bly en net nog steeds by almal uit te kom. Vrek as ons bietjie kan gesels oor, dink meneer Suid-Afrika, wat het aanleiding gegee tot jou deelname te sê, jy was 'n bietjie oorgewig geweest in jou 20's en het jy halfe challenge gesoek. Vertel ons 'n bietjie, wat was jou denkwyse, hoekom het jy deelgeneem? So ek het van die plaas af nog gery. Toe bel ek vir ons bemarkingshou en ek sê vir hom, ek gaan inskryf vir Suid-Afrika. En hy sê vir my, Frikkie, mal. Ek is soos, man, skryf my in. Dis die kompetisie nou al gesluit, maar toe kon ons bel en hulle kon sê, maar ons kan nog vergunning. Dis ingestuur. Toe slaat die kieker my van nou se ek gekeer. So nou, wat nou? En ek bedoel, toe begin ek actually navorsing doen oor die brand en waar dit als gaan. En ek dink is 'n mylpaal wat jy reël bereik, nie oor jy nou wil bragging rights en maar net waar jy kan voel dis iets wat jou as mens bietjie gaan challenge op 'n persoonlike level en waar jy jouself buite sit vir eintlik almal om te beoordeel en veroordeel.
En hoe gemaklik gaan jy wees met die kritiek, sou jy enige kritiek ont. En ek het dit gedoen want ek dink dit sou goed wees vir my besigheid in terme van dit dra 'n bietjie kredietwaardigheid om te sê dat hierdie ou sit homself buite, ons weet vir die ou is. So as jy met iemand wat jy met besigheid doen, voel hulle onmiddellik klaar 50% gemakliker met jou. As 'n kliënt iets vir jou koop, moet hulle 50% gemaklik met jou voel en 50% gemaklik voel met die produk. So jy dalk klaar die eerste 50% oorwin vir. En meneer Suid-Afrika was 'n challenge geweest. Ek gaan nie vir jou jok nie. Ek moes begin oefen. My leefstyl heeltemal verander. En ja, ek het dit alles gedoen en dit was 'n lekker intro. Ek dink wat agtergebly het na jou deelname is nog steeds 'n gesonde leefstyl. Ek kan sien dat jy nog in die oggende in die gimnasium op 'n gereelde basis het dit 'n positiewe invloed gehad in jou leierskap, by jou besigheid, in jou produktiwiteit, die werk. Wat so 'n positiewe spin-off het gekom van jou drastiese transformasie wat jy ondergaan het? Kijk, ek dink die een ding wat jy by gym leer, wat jy nie sommer in besigheid leer nie, is die reps gaan nie jouself doen. Jy gaan nie deur daai uur kom as jy net daar staan nie. So dis die enigste plek regtig waar jy 100% aanspreeklik is vir jouself. En van ek al lees, is ek elke dag eintlik tegnies gesproke in die gym, as ek dis net bietjie moeilik met die verskillende areas waarna ek is die hele tyd. Dis die een plek waar jy is aanspreeklik vir jou eie sukses. As jy nou nie oefen nie, gaan jy huis toe, maar daar gaan nie resultate wees. So jy mors eintlik jou tyd. So jy staan so vroeg op om jou tyd te maak. En sonder dit kan ek nie nou aangaan. As ek nie daai oefening gekry het, kry ek nie daai stimulasie, so ek kry nie so gefokus. Dis is wanneer om jou bed in die oggend eerste ding op. Dis oefening vir my eerste ding in die oggend. En dit is wat my half dryf om doelgerig te wees. En dis waar ek my kop skoon kry en dan weer die dag met 'n helder verstand half aanpak. So sonder dit sukkel ek baie met fokus. So ek sê so lekker gefokus as ek nie daar was. Jy baie van jou besigheidsidees daar in die gym? Ek kry in die gym, want ek en my personal trainer chat hopeloos te veel. Hy gesels lekker. Maar ek kry dit veral as ek op die pad is. Dan kry ek so die hele RFG is al gebou op die pad tussen Pretoria en die Kaap. Okay. Die hele konsep so plakkie stukkie vir stukkie by, daar's al honderde teams meetings gedoen op terwyl ek bestuur, wat ek sê oor ek het nou hierdie idee, ons nou hierdie. So ja, in die gym kry jy 'n bietjie meer van 'n vir my ontspanningsmentaliteit, so daar dink ek glad nie aan werk nie. Ek dink daar net aan obviously die proses wat ek moet deurgaan om net te kom by die einde, want jy raak nogals moeg. Ja. So dis bietjie meer 'n veg met myself en om daar deur te kom partykeer, maar ja, ek dink die groot idees kom eintlik maar op die pad en wanneer ek alleen kan sit en stil dink. Jy het nou gepraat van RFG is julle groepmaatskappy, finansiële dienste. Wat doen julle alles? So ons het 'n funeral divisie wat eintlik al mediese fondse beleggings, korttermyn, langtermyn, al daai hele faset van dienste offer ons en dan lei dit maar hand aan hand eintlik met ons ander offerings ook wat ons ook bring vir die kliënt. En dit was eintlik die idee was vir my nooit om verder as funeral te gaan nie. In die begin het ek nog net 'n tunnelvisie gehad, ons het funeral doen. Dis wat ons gaan doen. Dis wat ek ken, dis wat ek verstaan. En toe die groep toe ontwikkel en so het ek gesien maar alles in die lewe werk eintlik maar in 'n sirkel. So as ek A kan bied, kan ek B bied en B val weer in met C, C met D, E met F en so maak ek die hele sirkel toe. Op die einde van die dag vir die kliënte. Die kliënt moet nog steeds iemand kry met diens. Ja. So as hy gemaklik voel met jou en jy kan alles vir hom lewer, bly al die produkofferings en al sy dienste bly eintlik maar in een maatskappy. En so werk dit in die sirkel. Hy werk met verskillende mense in die maatskappy, maar hy weet ten minste sy goed is by een plek en hy vertrou die mense daar. So dis eintlik maar waar ons my gaan het is om vir 'n kliënt alles onder een dak te doen. Ja, dis 'n finansiële benadering. Ja. Of ek dink met ons eerste gesprek wat ons gehad het jy ook genoem dat jy ook 'n rekenmeester onder julle sambreel van dienste het. So dit is eintlik maar om finansiële dienste op alle aspekte. Ek dink dit is maar ons hoof fokus hier om vir die kliënte daai gerusstelling te gee van korttermyn, langtermyn. As jy stop by een plek. Julle kantore is tans in Johannesburg en Kaapstad maar ek neem aan julle lewer die dienste landwyd en is nie gebind tot julle geografiese liggings nie. Ja, so ons is landwyd. Ons het ook nou in terme van die funeral het ons vir Steven aangestel. Ja. So Steven is ons AI robot. So ons het ons hele funeral divisie nou. Ek dink ons is eintlik een van die eerstes in die land wat dit doen. Is alles op AI. So Steven is 'n robot. Steven bel jou, Steven verkoop aan jou, Steven sorteer die probleme. Rapporteer als en Steven is 24 ure 'n dag, 7 dae 'n week. So dit was vir ons 'n bietjie van 'n ding, ons het baie van ons
nasionale footprint kon ons half in Steven in, want Steven is alles in een. En ons weet ten minste deur Steven in terme van compliance wat 'n groot ding in finansiële dienste is. So ja, en dan het ons kantore in Dubai ook en ons is nou besig in Durban en Richards Bay, maar dit is meer dienspunte vir die groter omgewing van die besigheid. Funeral is meestal op AI. En dan is ons besig met 'n projek ook waar ons meer 'n nasionale footprint weer kry, uitoefening van die finaliteit van die lewering, ja. Hoe dink jy gaan AI in die volgende 5 jaar ons lewens verander? Ek dink AI, en ek is nie baie tegnologies, so jy moet nou met my verskoon hierso, maar AI dink ek gaan 'n groot rol speel in terme van dit gaan baie finansiële impak van entrepreneurs afhaal. Dit gaan baie finansiële uitgawes sny in besighede. AI is 'n stelsel wat jy kan gebruik op meer as een manier. Dit gaan alles oor weer eens, is jy as entrepreneur bereid om die regte persoon aan te stel, om daai meganika wat eintlik al so landwyd en wêreldwyd beskikbaar is vir ons om te gebruik, reg en doeltreffend en effektief in jou besigheid te laat opereer. En ek dink AI gaan 'n groot invloed op ons hê vir die volgende 5 jaar vir die goed. Ek dink die enigste persoon wat hoef te bekommer oor AI is die persoon wat weet dat hy nie regtig sy deel nie. Ja. Want AI, persone wil nog steeds met 'n persoon. AI moet nog steeds geleer word deur 'n persoon wat meer weet as hy en daai. AI moet nog steeds kan teruggee aan iemand wat weer verantwoordelikheid vat om daai AI-produk weer in finaliteit om. AI dink ek is eintlik net 'n tool wat ons kan gebruik om ons lewens makliker te maak. Jy het gesê Steven maak jy oproepe en hy hou julle compliance intact. Ja. Nou wanneer bring julle jy het nou mooi gesê en ek is op dieselfde bladsy as dit is ergens wil mense nog met mense. So wanneer vat jy nou vir Steven weg en wanneer bring jy die menslike faktor na die diens? En dis baie belangrik want soos jy sê mense wil met mense werk. So Steven is meer vir ons van 'n stelsel, weer eens ons bou 'n stelsel in die besighede heeltemal. So Steven is in die agtergrond besig om alles vir die kliënt by ons plaas uit en by ons vertrou en ons die gemoedsrus vir. Steven hanteer al daai goed. So Steven hanteer jou persoonlike data, Steven hanteer jou eise geskiedenis, Steven hanteer jou aansoekvorm, Steven hanteer al daai goed wat jy nie wil hê mense moet foute maak. So Steven hanteer al die goedjies wat ons voel is vir jou so van belang dat jy nie daai goed in mense se hande kan sit. So ons plaas die kliënt hoor as die voetfout wat mens kan maak. So ons gee dit alsoor aan 'n robot, ons weet hy maak nie fout nie. Hy plaas dit in, hy laai dit op 'n stelsel, hy stoor dit op die backup. Hy hanteer al die goed en sou daar ietsie wees wat ons wil trek van 'n administratiewe oogpunt af, het ons vir Steven. Maar die oomblik wat jy 'n vraag het oor dit wat ons in Steven dan kontak jy ons. 'n besigheid deploy. En ek dink dit is ook soos jy sê, ou moet dit in sekere fases doen en nie alles op een slag. Ek dink ek is baie opgewonde oor waantoe die wêreld van tegnologie gaan en nou probeer jy in hierdie klein plattelandse dorpie op van dinge wat baie vinnig verander, maar dit is wat ek geniet van die tegnologie wat ou kan gebruik is hoeveel tyd wat eintlik vir 'n ou teruggee om te fokus op ander areas van ou se besigheid, want baie keer skep ou kliënteverhoudings af as gevolg van die konstante werklas wat 'n mens het, maar dit is lekker om tegnologie te kan gebruik wat 'n ou se werklas, soos jy sê, die eenvoudige take waar die menslike hand nog steeds foute kan maak, maar dit is eintlik 'n administratiewe burden task wat 'n ou kan gee vir 'n robot wat jy weet nie 'n fout maak. Wat hou daai werk basies uit die weg uitruim en sê nou kan ons eintlik meer gaan fokus daar waar ons skillset reg kan gaan toepas en vir die kliënt van waarde wees. Waar sien Frik hom oor die volgende 5 jaar? Wat beplan jy? So ek het ook baie gesels en ek bring dit weer en ek dink vir die tweede keer in die onderhoud is ons is nou besig met 'n baie groot projek. En dit is eintlik een van die grootste projekte wat ons as groep al ooit aangepak het. En dit is vir my baie kosbare ding om dit te kan doen en dit weer in te bring. Oor die volgende 5 jaar gaan ek fokus om daai deel deksels goed te doen. En ek gaan fokus om daai deel baie goed te implementeer. En dan, soos ek sê, ek het nog eintlik 'n 5 jaar termyn. As CEO. So ek wil graag hê in die volgende 5 jaar moet die goed wat ons nou inbring en ons is nou eintlik in die vermoë om groot skuwe. Een van my grootste vrese is eintlik dat ek eendag gaan doodgaan en ek is te gemaklik om skuwe te maak en groot risiko's te neem. So hier is een van daai groot risiko's en ek vat hom en ek het baie genoeg vertroue in ons fondasie as maatskappy. Ek het genoeg vertroue in my waardestelsel en ek het genoeg vertroue in my skepper om ons te kan lei deur hierdie proses. So dit is hierdie is een van daai ride or die oomblikke. So ons vat hom en ek vat hom met geloof en ek vat hom met bekwame mense saam. En ek is seker ons gaan 'n sukses maak en ek kan na 5 jaar kan ek uittreë, aftree, uittreë
Wat ek nie aftree, uittreë en net bietjie op 'n backburner sit en kan sê, julle het dit gemaak ouens. Julle elkeen se harde werk het. En dan wil ek oor die volgende 5 jaar daai effek wat ons nou inbring quadruple en net kan uitsprei en seker maak dit raak net groter. Frank, ek dink dis lekker om met jou te gesels en ek kan sien jy het 'n absolute passie vir entrepreneurskap. Jy's opgewonde oor jou eie toekoms oor julle maatskappy. As jy raad en advies vir die land se jong entrepreneur, wat sal dit wees? Kyk, ek dink die groot ding is en mense dink as jy besigheid wat tussen 5 en 10 miljoen rand 'n jaar het jy dit gemaak. Nou ek dink dit sê daai is eintlik die gevaarlikste plek waar jy jouself as entrepreneur. Want dit beteken jy is besig met 'n bottleneck effek en jy het daai besigheid gelyk. Kyk, om die eerste miljoen te maak is moeilik. Dit aansienlik makliker vir sekere aspekte. Maar ek dink dan as jy vir al jong entrepreneurs, hulle dink hulle het dit gemaak en hulle het hierdie besigheid. Die einde van die dag is hulle besigheid dus hulle sien nie die feit in dat hulle op hierdie ding sit en hy gaan net tot daar kan gaan. Dis waar jy bottel stop want dis waar jy as een persoon nou regtig nie meer kan nie. So nou gaan jy dienslewering kliënteervaring gaan begin drop en jou omset gaan drop. So dis die mense wat tipies nou wins jaag in plaas van om platforms op plek te sit om langtermyn groei te ek dink my advies aan hulle is, dis nou die tyd om te sê, hoor jy kort ekstra opinie in, alles sit op 'n eksterne basis, of ek moet iemand aanstel wat my hand kan vat hierso, want dit is nou daai teether, dis daar waar jy nou basis is om deurbraak te maak, of waar jy is om jou gat te sien. Ja. So jy moet kan sê, hoor jy, ek moet nou hierso 'n plan maak, en ek moet kan vat, hoe wat ek hierdie 5 of 10 miljoen rand omset, en hoe draai ek om in 100 miljoen rand om? Hoe doen ek dit? En dis waar jy dit net kan doen, deur iemand van buite af te kry. So ek sal sê, jy het dit gemaak tot nou toe, well done. Dit was genade, well done. Nou moet jy vinnig 'n besigheidsbesluit maak om te kom besef, ek is hier waar ek nou is, maar wat kort ek om verder te gaan? Ek het mense nodig van buite af. So ja, lei as entrepreneur, inspireer, groei, bou, maar weet ook wanneer jou tekortkominge in plek kom. En dan moet jy begin oorgee. Julle, ek weet nie is dit verlede jaar gewees nie, maar julle het met 'n inisiatief begin, Bank on You. Is Bank on You nog iets waaraan julle werk? Ek weet julle mentor entrepreneurs, aan entrepreneurs met jou kontak, jy weet daai besigheid bereik van ons is op 'n 5 of 'n 10 miljoen rand se omset en nou weet ons nie regtig verder hoe om hierdie besigheid te skuil nie. Ons het uit planne uitgegaan. Is dit waarvoor Bank on You, is dit wat Bank on You doen? Wil hulle entrepreneurs help? Ja, so ek is baie bly dat jy die vraag gevra het, want ek het al baie versoeke gekry oor in die Bank on You konsep en ons het baie aansoeke gekry in Bank on You en ek het net gesê dat nee. Ons het al die aansoeke deurgewerk en ons het nie een gekry wat met 'n entrepreneursvisie kom. Ek wil hierdie doen. Dis my plan. Hoe kan julle my help om dit vorentoe te vat nie? Ek het al die versoeke gekry van dis my plan, wat gaan julle doen? Ja. En dit is nie dit werk nie. So ek gaan ook nie geld investeer in iemand en dit voel vir my half daai ek gaan nie dieselfde terugkry nie. So ek gaan nie vir myself probleme koop nie. Ja. So Bank on You is definitief 'n geding. Ons wag vir die regte geleentheid om homself voor te doen en as dit iemand is wat byvoorbeeld in die 5 tot 10 miljoen rand of 1 tot 2 of 0 tot wat ook al 'n persoon wat kan verantwoordelikheid vat vir sy eie groei en wat nie slapgat is nie, 100%. Bank on You is nog steeds daar, die kapitaal is nog steeds beskikbaar, maar ek wag vir die regte jockey om die races aan te pak, ja. Ek dink meeste entrepreneurs dink jy het kapitaal nodig om te begin. Dit is die grootste fout wat meeste ouens maak. Ek dink 'n ou moet net begin want as jy nie gaan begin nie, gaan daai droom net. En dit is ook baie keer die fout wat mense reekse so Shark Tank, ek dink is maar baie op 'n Shark Tank. Maar die groot ding is dat ouens het nie kapitaal om te begin nie en dan verwag hulle jy moet vir hulle kapitaal voorskiet, maar hulle het nie 'n track record nie. So jy soek eintlik maar net 'n ou wat al reeds hierdie track record het. Hy het ergens op 'n plek gekom waar hy sukkel om ons verder te vat en daai tipe ou besigheidseienaar is die ou wat met julle moet kontak. Hoe kan mense vir Frik in die hande kry? Kyk, hulle kan maar vir ons op Instagram en dan kan hulle vir ons 'n e-mail stuur. En dan Bank on You het ook 'n page wat 'n e-mailadres het, maar ek dink meer hulle moet maar die RFG e-posadres direk by my kom anders lei dit net na die besigheidsadviseurs vir my inlig, maar as jy nou vinnig antwoord wil, moet jy dit maar net direk na my toe e-pos. Maar ja, so as ek sê en ek kom weer terug, ek dink ons is op 'n ouderdom nou. So ek is nou bietjie nie oud nie, maar bietjie oud vir ek is nie meer hier om jou te baby nie. Want niemand het my gebaby nie. So lê die ding voor en gee dit vir ons 'n ding wat
viable is. Moenie vir my 'n konsep gooi wat jy vir jou heilige siel weet is eintlik jou 14-jarige droom is. Geef my ding wat regtig finansiëel en besigheidsin maak. Dan sal ons nou kyk. So ja, hulle kan ons e-pos, hulle kan vir ons DM en hulle kan met ons in kontak tree. Frik, verskriklik dankie dat jy tyd gemaak het om vandag hier by ons het ek het vrees dink dis so lekker om van 'n jonger persoon as ek af te kan leer en net jou passie te kan sien en te kan waarneem. Baie sterkte met jou toekoms. Ek weet jy het nou onlangs Kaap toe verhuis en is besig om daar ook besigheid verder en vat. So baie sterkte vir jou. Nie dink ek op 2026 hou vir julle die goeie goed in. Hou voort met wat jy doen. Ek dink jy inspireer baie mense deur dit wat ons op sosiale media van jou kan sien, die leefstyl wat jy leef, hoe jy elke dag opdaag wanneer dit ook moeilik gaan. Ek weet ek en jy het van kamera af oor ook moeilike dinge in die lewe wat 'n ou ervaar. Maar dis deel van die pret. Ons voel baie daar, ons wil ons besighede verkoop en ons wil vir 'n salaris gaan werk. 100%. Maar dit is jong ouens soos julle wat ons ook inspireer om te sê maak 'n positiewe impak in ander mense se lewe en in die land waarin ons bly. Van my kant af dankie vir jou tyd. Dankie dat jy was en ons sien uit om weer met jou te gesels en dalk kry ons baie ook in die besigheidswêreld vorentoe. Dankie Dennis, is baie lekker geweest en ek sien uit vir wat voor lê en ja definitief die laasgenoemde sal definitief moet realiseer ja. Dankie vir